Daar is baie mense met baie behoeftes. God weet vanoggend van elke behoefte. Hy wil net hê ons moet dit uitspreek. Jy weet, elke slag as daar iemand na hom toe gekom het met 'n of ander krankheid, dan het hy vir hulle gevra, "Wat wil jy hê moet ek vir jou doen?" En alhoewel hy geweet het hy is seun van God Jesus, hy was seun van God, maar hy wil gehoor het dat jy dit uitspreek. Net daar waar jy nou sit of staan, daar in jou sitkamer waar jy na hierdie boodskap luister en na dit kyk, spreek dit uit. Sê, Here, ek het hierdie en dan noem jy dit nodig. Miskien is dit genesing. Miskien is dit dat jy het geld nodig om iets te doen. Jy het dalk iets nodig om vooruit te gaan in die lewe. Jy het dalk geld nodig vir 'n besigheid. Hoe kan sy? Spreek dit uit. En die Here hoor jou vanoggend en hy doen. Kom ons bid saam. Vader, ons kom vanoggend in die naam van die Seun Jesus Christus. En ons bid en ons vra, Here, omdat U God is, omdat U 'n goeie God is, dat U sal onderneem elke boetie en sussie van my nou wat nou na hierdie boodskap geluister het en wat 'n behoefte het vanoggend, wil U vir hom of haar nou onderneem in Jesus se naam. Jesus se naam. Vader, dankie dat U ook elke rugpyn, as daar 'n rugpyn is, wil ek hê moet jy jou hand op jou rug lê. Vertrou die Here. Dit klink nou snaaks dat hierdie program is 'n paar weke voordat dit nou uitgesaai word opgeneem, maar God is buite tyd en ruimte. Hy is buite ruimte en buite tyd. Hy dra nie horlosies soos ek en jy nie. So hy kan nou vir jou iets moois doen. Here, dankie dat U hierdie persoon se rug nou aanraak. Jy hoofpynne met hoofpynne sukkel, lê jou hand op jou kop. Here, dankie dat U hierdie hoofpynne nou verwyder in die naam van Jesus. Ons glo, Here. Ons glo. Miskien sit jy hier vanoggend in jou sitkamer en jy kan nie eens opstaan nie, so siek as jy. Glo dat God dit vir jou sal doen. Begin iets doen wat jy voorheen nie kon doen nie. En die Here sal jou optel. Hy sal dit vanoggend vir jou doen. Glo dit. As jy vanoggend sit met 'n bekommernis met jou familie wat God nie dien nie, bid vir hulle, moet hulle nie veroordeel nie. God het hulle lief, God het jou lief. God wil jou juis gebruik, Jesus wil jou juis gebruik om hulle by hom uit te bring. Miskien sit jy vanoggend met 'n verknorsing hier in jou gees en jou siel, jy sit met 'n wroging oor geld en oor skuld en jy bid en jy smeek die Here al vir maande en vir jare om jou los te maak daarvan. Glo en vertrou. Here, dankie dat U hierdie persoon losmaak van daardie wroging waarmee hy sit, waarmee sy sit vanoggend. In Jesus naam. Deur U wonde het daar genesing gekom. Deur U krag en deur U heerlikheid het daar oorwinning gekom vir my beteens as nou in Jesus naam. Ek eer U daarvoor. Ek dankie want U is God en U is Here. Dankie dat U deurbreek nou tot in die sitkamer van hierdie persoon wat nou luister, wat nou kyk. Here, dat U hand uit beweeg en hom of haar aanraak in Jesus naam. Vader, U is groot. Jesus, ons dankie dat U ons goeie God is wat vir ons gesterf het aan die kruis van Golgotha. Dankie Heilige Gees dat U in ons harte woon. Ek eer U, ek loof U en ek prys U. Miskien het jy al gewonder, waar moet ek betrokke raak by die Koninkryk van God? Hoe, waar, wat? Die Here lê dit dalk vanoggend op jou hart om betrokke te raak by Christ Ministries International. Wat doen Christ Ministries International? In 2008 het die Here vir ons gesê, na soveel jaar wat ons in gemeentes was, dat ons met hierdie bediening begin uitleef, evangelisasiebediening reg oor die land van Suid-Afrika en ander lande ook waar ons betrokke is. En net daar waar die Here vir ons deure oopmaak, daar gaan ons verkondig die blye nuus, die blye evangelie boodskap van Jesus Christus. En as jy betrokke wil raak by hierdie bediening, word 'n verbondsvriend. Ons noem dit sommer 'n verbondsvriend in Afrikaans, pragtige woord, 'n verbondsvriend waar jy elke maand 'n bedrag saai in hierdie bediening en ons bid vir jou en ons word sommer vriende, ons word in 'n vennootskap half saamgevoeg. Dank die Here. Dank ek die Here as jy vanoggend wil deel word daarvan. Hoe word jy prakties deel daarvan? Stuur net vir ons 'n SMS en sê jy wil graag deel word of skakel ons en sê vir ons jy wil graag deel word van
Christ Ministries International. Jy wil graag iets vir die Here doen en jy wil betrokke raak deur te saai en deur saam te bid, gebedsvriend te word.